Middelmaandvrees. Ly jy ook aan middelmaandvrees? As dit hier na die 15de se kant toe kom, is jy ook bang. Man, jy weet nie eers waar môre se kosgeld vandaan gaan kom nie. Ek ken dit. Ek was ook daar. En daarom het ek begin met 'n tweede stroom van inkomste om daai hele middelmaandvrees te elimineer. Nou hy, my naam is John Andre en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay omgewing. En ek was net moeg om te worry hoe ek alles betaal gaan kry. Gaan daar petrolgeld wees? Gaan daar kosgeld wees? Wat van as iets groot gaan breek? Ek het nie meer daai vrees nie, want ek genereer vir myself 'n baie goeie tweede stroom van inkomste net met my selfoon, 2 ure per dag in die gemak van my huis. En ek maak dollars. Ek maak dollars. Ek bank dollars en ek spandeer in rande. En ek het nie meer middelmaandvrees nie. En as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. En as jy wil weet hoe, sê vir my, Andrei, wys my, skryf vir my, wys my daar in die comments. En ek sal vir jou wys. Stuur vir my 'n WhatsApp as jy baie ernstig is. Stuur vir my 'n WhatsApp met die woorde wys my. En ek stuur vir jou al die inligting van hoe jy ook kan begin met 'n tweede stroom van inkomste.